In Genesis word die sondeval en die verbinding van Adam en Eva uit Eden hoofsaaklik deur 'n lys van geboortes en sterftes gevolg, 'n presiese vervulling van die dinge wat God in die voorafgaande hoofstuk voorspel het. Haas verbandhoudende hoofstukke bevat Genesis 3 en 4 vele ooreenstemmende temas en woorde beskrywings van sonde Genesis 3 vers 6 tot 8 vergelyk hoofstuk 4 vers 8 die adema of terwel grond as 'n bron van vervloeking Genesis 3 vers 17 vergelyk Genesis 4 vers 11 en verbanning van die mense Genesis 3 vers 24 vergelyk Genesis 4 vers 12 en vers 16 die rede vir die ooreenstemming is ter beklemtoning van die voorafgaande gebeure. Dit wil sê die dinge wat God aan Adam en Eva na aanloop van die sondeval voorspel het. Die eerste gebeurtenis na Adam hulle se verbanning uit Eden het die paartjie weer hoop gegee. Die geboorte van die heel eerste seun wat Eva toe as die vervulling van die Messiaanse profesie wat God haar in die voorafgaande hoofstuk gegee het sien Genesis 3 vers 15 Met ander woorde sy het gedink dat haar eerstgeborene dalk die Messias is Daarna volg 'n reeks gebeure die misdaad wat Kain gepleeg het die van Lameg die krimpende lewensjare van die mensdom en die toename in boosheid onder die mens Al hierdie dinge is 'n vervulling van die vloek wat in Genesis 3 uitgespreek is. Tog was alles selfs toe nie 'n hopelose saak nie. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat 16 April. Haai, goeiemôre, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na Genesis, die boek van die begin, en ons is by les 3, Kain en sy nalatigskap. En vandag vir Sondag 10 April is die opskrif Kain en Abel. Ons geheteks vir hierdie week is in Genesis 4 vers 7. Wag daar nie vir jou blydskap as jy goed doen nie. As jy nie goed doen nie, die sonde wag jou in daarbuite en hy wil jou in sy mag kry, maar jy moet oor hom heers. Genesis 4 vers 7. Ek lees weer. Wag daar nie vir jou blydskap as jy goed doen nie. As jy nie goed doen nie, die sonde wag jou in daar buite en hy wil jou in sy mag kry, maar jy moet oor hom heers. Genesis 4 vers 7. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir 'n nuwe week, 'n nuwe dag, die beskerming deur die nag en vir hierdie nuwe weekse les. Ons bid, Here, dat U ons asseblief sal seën en Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duimsopknop en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Haai, goeiemôre. Baie baie welkom by vanmôre se bespreking van ons les. Ehm um, ons is by 'n uh, nuwe les, les 3 wat gaan oor Kain. Ag Kain en sy nalatigskap. En baie dankie vir elkeen wat saam met ons inskakel. Ehm um, kom ons gaan sommer dadelik oor na ons lesie toe. Ehm um, Sondag 10 April, Kain en Abel, hulle vra vir ons, ons moet kyk na Genesis 4 vers 1 en 2 en die vraag wat hulle vir ons vra, wat leer 'n mens uit hierdie skrifgedeelte oor die geboorte van die twee seuns? Genesis 4 vers 1 en 2 lees ons volg. En die mens se vrou Eva beken en sy het swanger geword en Kain gebaar en gesê ek het 'n man gekry met die hulp van die Here. Daarna het sy ook sy broer Abel gebaar en Abel het 'n skaapherder geword en Kain 'n landbouer. Skus. <coughs> nou die lesie sê vir ons hieso dat ehm um, Ons sien dat direk na Adam en Eva se verbanding uit Eden uit. Ehm um, dadelik daarna maak die Bybel gelding van 'n geboorte, Genesis 4 vers 1, en die mens het sy vrou Eva beken, sy het swanger geword en Kain gebaar en gesê, ek het 'n man verkry met die hulp van die Here. Nou die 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 skrywer van die les ehm um, gebruik hierdie volgende vertaling om dat dit soos volg sê uh, ek het 'n man in die lewe gebring om die waarheid te sê die Here self en dit is uh, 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 die Amerikaanse vertaling en die International Standard Version stel dit groot soos volg dat sê i have given birth to a male child the lord um, nou in al ons Afrikaanse vertalings lees ons dieselfde wat dit sê met die hulp van die Here en nie die Here self nie. Nou ek gaan kyk na die letterlike vertalings ehm um, wat ek tot my beskikking het. And the man knew his wife Eve and she conceived and bore Cain and said I have acquired a man by Jehovah of Yahweh. So hierdie is woord vir woord vertaling, letterlike vertaling soos wat dit geskryf is in die oorspronklike 'n ander vertaling sê ook dieselfde and the man new eve his wife and she conceiveth and beareth kain and saith i have begotten a man by jehovah nou hierdie woord by is indaalso by die oorspronklike geskrifte en dit is die woord uh eis spreek om natuurlike verkeerdheid maar dit beteken basies en dan het no, dit is net vir die woord Jehovah so dis nee nie Jehovah with Jehovah by Jehovah at Jehovah against Jehovah among Jehovah before by for from with into out of Jehovah in um, ja beslis glo ek dat hierdie vertaling baie mooi is ons Afrikaanse medie hulp van die Here Ehm um, ek stem nie so 100% saam met wat hulle sê in I have given birth to a male child the Lord ehm um, daar's 'n woord wat uitgelaat is en daai in hierdie vertaling wat dit sê die International Standard Version wat in die oorspronklike letterlike vertaling wys die woord bai wat daai woord is 'n uh, eighth wat ek ehm um, nie van hou as 'n mens te doen nie maar die punt wat die uh, skrywer graag oorbring Dis iets waarmee ek saamstem. Dit sê dat Eva aan die Messiaanse profesie in Genesis 3:15 gedink het natuurlik nou met hierdie geboorte van hierdie eerste seun en oortuig was dat sy aan die verlosser, die Here, geboorte geskenk het en nou ek het nie probleme daarmee nie. <coughs> ek glo sy het die vervulling daarvan gesien in hierdie seun van haar. Ehm um, ons lees in die boek Koning van die Eeu, bladsy 31, die heiland se koms is in Eden voorspel. Toe Adam en Eva die eerste maal die belofte gehoor het, was hulle die spoedige vervulling daarvan te wagte. Hulle het hulle eersgebore seun gretiglik verwelkom in die hoop dat hy die verlosser sou wees. Ehm um, so, as ons kyk na Kain se verhaal, ehm um, Kain se verhaal neem die grootste deel van die vers, van hierdie verslag en beslag. Ehm um, hy is die enigste een enig van altoe hierdie seuns wie se woorde opgeteken is. En uh met Kain se geboorte is Eva vreeslik opgewonde en gee dit te kende dat ter kinde na woorde wat sy sê ek het 'n man gekry met die hulp van die Here soos sy's baie bly gewees. Uh maar sy sê niks oor Abel se geboorte nie. Um wel althans nie wat die skrif aanhaal vir ons nie. Ekskuus, <coughs> dit sê net sy het weer 'n kind gekry, Abel. Nou die naam Kain is die Hebreëse woord Qana wat beteken om te bekom uh om te besit die besit van iets kosbaars en kragtigs. En dan weer aan die ander kant, die naam Abel wat in Hebreërs Hebel is, beteken asempi of wind. En die hierdie woord Hebel word vele kere in die boek Prediker vertaal om die begrippe van vergeefsheid of nietigheid oor te bring. Dan hier die volgende gedeelte, hier die laaste sen hierso in die les of na se twee sinne. Jy het gesien ek het hierdie gedeelte, die eerste gedeelte met blou gemerk want dit is vir my belangrik. Dit sê hoewel 'n mens nie te veel uit hierdie kort tekste in Genesis wil aflei nie behalwe wat duidelik daar staan nie. En dit is vir my 'n baie belangrike konsep wat ek uh, self baie graag wil probeer aanpas om nie die skrifte probeer draai sodat dit moet 'n uh, die boodskap wat oordra wat ek in gedagte het nie. Ek moet eerder my gedagte draai om by die Bybel in te pas, nie die Bybel by my gedagte in te pas nie. Nou ek sien net dis wat die skrywer doen nie. Ehm um, uh, maar dit is dit is iets wat ek dink ons moet vermy. <coughs> Kom ons kyk verder. Wat sê dit dis? So? Hoeveel 'n mens nie te veel uit hierdie korte tekste in Genesis wil aflei behalwe wat duidelik daar staan nie. Kan dit wees dat Kain en hy alleen sy ouers se groot hoop was dalk het hulle in hom as die Messias geglo maar nie in sy broer nie nou ek glo dat dit dat dit baie waar is dat dit wel so gebeur het en dat ehm um, hier nou baie duidelike voorbeeld is van van voortrekkerry wat vandag nog in ons families in ons gesinne gebeur wil dit voorkom dat Kain was dan na die witbroodjie geweest en ehm um, eh uh, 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 dat dat hulle in hom hierdie belofte gesien het en dit natuurlik ook so uitgeleef het en dit maak nogal sin as 'n mens dink dat hy was dan so verwaand geweest dat uh, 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 hy het gevoel hy verdien om herken te word deur die Here want hy het uit die geboorte reg daarvan want sy ouers het mos nou 'n uh, heel waarskynlik hierdie aan hom oor vertel Ehm um, so ja, dit dit maak nogal sin. Ehm um, kom ons kyk na die vraag vir vandag. Die vraag vir vandag sê watter dinge in hierdie lewe is ongetwyfeld hebbel of te wel nietydighede waarvan ons nietemin 'n vreeslike ophef maak. Waarom is dit so belangrik om te weet wat saak maak en wat nie saak maak nie? <coughs> Ekskuus. Ai. Nou, 'n ding wat ehm um, ek vind wat mense 'n groot bohaai van maak, veral in die kerk, is die feit as daar nou iemand nuuts in die kerk instap en dis 'n professor of 'n dokter of een of ander geleerde, een of ander man met status of persoon of dame met status, ehm um, word daar groot ophef gemaak. En word hierdie persoon se woord Uh, meer aanvaarbare gemaak as 'n gewone ou wat nie al hierdie kwalifikasies het nie. En dit is dit, dit is nie reg nie, want as ons kyk hoe die Here watter mense die Here gebruik het, die disipels, hy tolenaars, hy vissermanne gebruik. Ehm um, die profete wat hy gebruik het. Uh, dit was gewone ouens gewees, dit was nie die geleerdes gewees nie. <coughs> Ekskuus. So hierdie gedeelte in ehm um, Korintiërs wil hulle graag vir u lees. Natuurlik is daar baie dinge wat ons kan sê op hierdie vraag, maar hier is ons nog een ding wat vir my uitstaan wat ons uh, hierin kan leer. 1 Korintiërs 3 vers 19 tot 21, want die wysheid van hierdie wêreld is dwaasheid by God, want daar is geskrywe: Hy wat die wyse mense in hul lustigheids vervang, en verder: Die Here ken die gedagtes van die wyse manne, dat dit nietig is. Laat niemand dan op mense roem nie, want alles behoort aan julle en dit is vir my 'n gedagte wat ek graag vandag ook by u wil los. Kom ons maak nie staat op mense nie. <coughs> Kom ons hou nie ons oë gefestig in ons vertroue op mense nie want mense gaan jou teleurstel. Ek sê ook kort kort vir mense, moenie julle oë op my sit nie, my Bybelstudente want ek is ook 'n sondaar, ek is ook valbaar, ek maak foute en julle gaan teleurgesteld wees as julle oë op my hou. Ons moet ons oë op bly gera omdat hy stel nooit te leer nie. Nou in die middel van die Bybel, die middelste hoofstuk, of sodoende sê die middelste boek is Psalms, die middelste hoofstuk is hoofstuk 118 en die middelste vers in die Bybel is Psalm 118 vers 8. En dit sê iets baie spesiaals daar. En ek wil dit vandag met u deel, vers 8 en vers 9 van Psalm 118 en ook hiermee afsluit. Dit sê Dit is beter om by die Here te skuil as om op mense te vertrou. Dit is beter om by die Here te skuil as om op edeles te vertrou. Maandag 11 April, die twee offers. En ons het nou gister gekyk na die verskil tussen Kain en Abel se name onder andere. En eh, ons gaan ook nou vandag kyk na hulle uh, uh, geaardhede en ook die onderskeie beroepe wat hulle gehad het. Ons lees dit in Genesis 4 vers 2 en Abel het 'n skaapwagter geword en Kain 'n landbouer. Ehm um, en, en en dit verklaar ook die aard van die twee offers wat hulle gebring het. En ook uiteenlopende gesindhede en gedagtestrominge van hierdie twee of die verskillende gesindhede en gedagtestrominge. Uh, Kain het gewerk om vrugte te bekom terwyl Abel versigtig met sy skape gewerk het ten einde te behou waarmee hy geseën is. Nou vraal ons om kyk na Genesis 4 vers 1 tot 5 en Hebreërs 11 vers 4. Ekskuus, waarom het die Here Abel se so offer aangeneem maar Kain se in verwerp? Hoe verstaan 'n mens dit? So Genesis 4 vers 1 tot 5 lees ons volg en die mens het sy vrou Eva beken en sy het swanger geword en Kain gebaar en gesê Hy het 'n man verkry met die hulp van die Here. Daarna het hy ook sy broer Abel gebaar en Abel het 'n skaapherder geword en Kain 'n landbouer. En na verloop van tyd het Kain van die vrugte van die land aan die Here 'n offer gebring. Abel het ook van die eerstgeborenes van sy kleinvee gebring, naamlik van hulle vet, en die Here het Abel en sy offer genadiglik aangesien, maar Kain en sy offer nie aangesien nie. Toe word Kain baie kwaad en hy het sy hoof laat hang. Want dit weer, die vraag is waarom het die Here Abel se so offer aangeneem, maar Kain se verwerp? Hoe verstaan 'n mens dit? Hebreërs 11 vers 4 sê: "Deur die geloof het Abel 'n beter offer aan God gebring as Kain, waardeur hy getuienis ontvang het dat hy regverdig was, omdat God oor sy gawes getuienis gegee het, en deur dieselfde geloof spreek hy nog nadat hy dood is." Nou, terwyl ons oor hierdie vraag dink wat ek julle net weer herinner ek wil julle net herinner druk asseblief die duim op knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai goed ons lees in patriarge en profete uh bladsy 171 die volgende dit sê sonder bloedvergieting kon daar geen koort quite skelding van sonde wees nie. En Kain en Abel moes hulle geloof in die bloed van Christus as die beloofde verzoening toon deur die eerstelinge uit die kinde as offerande te bring. Daarbenewens moes die eerste opbrengs van alles wat geoes is uh, as 'n dankoffer aan die Here gebring word. Dit is nou patriargamprofete bladsy 71. So Kain het dus nie die diere 'n uh, dier as brandoffer gebring nie. Maar slegs die vrugte van die land. So hy was ongehoorsaam geweest en dit weerspieël sy teenoorgestelde gesindheid as die wat sy broer gehad het. En hierdie word gebruik as 'n klassieke voorbeeld van die twee soorte reddings uh, uh uh maniere. Nie dat daar twee maniere is om gered te word nie, maar die twee beskouings van hoe, hoe hoe van hoe redding werk. En die eerste in, een is natuurlik verlossing deur geloof uh met Abel en sy bloedoffer as voorbeeld in verlossing deur werke eh uh, kan en sy bloedlose vrugte offer. Maar hierdie offers eh uh, was nie 'n soort towerkuns waar die bloed letterlik in redding ongesit is nie. Die offerstelsel was nog altyd blote simboliek vir sinnebeelding wat wys op die God wat nie net spys en drank skenk nie, maar ook bevryding van sonde aan die sondaar bring. En dan ons vraag vir vandag Hulle vras so wil kyk na Miga 6 vers 7 en Jesaja 1 vers 11. En die vraag is: Hoe kan 'n mens die beginsels wat in hierdie teksverse uiting vind, neem en op jou eie lewe en aanbidding toepas? Nou Miga 6 vers 7 sê: Sal die Here 'n welbeha hē in duisende ramme en 10 duisende strome van olie? Sal ek my eerstgeborene gee vir my oortreding, die vrug van my liggaam vir die sonde van my siel? En Jesaja 1 vers 11 sê: Wat het ek aan die menigte van jare slagoffers sê die Here Ek is sat van die brandoffers van ramme en die vet van vetgemaakte kalvers en ek het geen behoef aan die bloed van stiere of lammers of bokke nie Nou hier is nou 'n vraag wat gevra word dit sê hoe kan 'n mens die beginsels wat in hierdie teksverse uiting vind neem en op jou eie lewe en aanbidding toepas Nou dit wil op die oog af nie voorkom dit wat se beginsels is daar wat die Here daarso sê is ehm um, hy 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 seek en sat vir al die brandoffers en en, en al die olieoffers wat die mens bring en, en hy wil dit nie meer hê nie. Hy seek en sat daarvoor. Ehm um, nou was 'n beginsel is daarin. Die beginsel is basies daarin en as 'n mens verder lees ook in hierdie gedeeltes dan sal 'n mens dus ook optel as mens die hele byvoorbeeld Jesaja die hele hoofstuk 1 lees Nou kom dit nader aan by hoofstuk ag by vers 18 uit wat ons al vroeër bespreek het van Jesaja 1. Dan sê die Here kom nou, laat ons die saak uitmaak. Ehm um, in die Bybel sê op verskeie kere dat wat die Here wil hê he, is nie hierdie dade, hierdie offerandes, al hierdie diens nie, wat die Here soek is ons harte. En dit word baie mooi gestel ook in ehm um, Uh, Psalme 51 vers 18 en 19 wat sê want U het geen lus in slagoffers nie anders sou ek dit geen brandoffers die geen behaag nie die offers van God is 'n gebroken gees 'n gebroke en verslae hart sal U o God nie verag nie. So wat sê die Here hierso vir ons? Die Here sê vir ons ek soek jou hart. Ja, dit is nie 'n verkeerde ding om goeie dinge vir die Here te doen nie maar as dit van die hart af kom nie soos Jesus gesê het hy sê bewaar my gebooie maar wat moet wat sê hy voordat hy sê bewaar my gebooie wat sê wat moet moet mense doen hy sê as jy my liefhet sal hy my gebooie bewaar dit moet uit liefde uitwees nie uit omdat die Bybel so sê nie nie uit tradisie nie want dit is harteloos en die Here soek ons harte soos ons man of ons vrou of ons geliefde ook is harte van ons af verwag. Hulle soek dit ons regtig in ons hart moet liefjewels vul en nie net dinge doen om wat ons moet doen nie, maar om dit ons liefes vir hulle. Isige is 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 'n mooi gedeelte wat ek ook met u wil deel in die boek Romeine. Ehm um, en uh, hiermee sluit ek ook af. Maar ek lees uit die nuwe lewende vertaling uit nou. Ek wil net noem, ek hou nie baie van die nuwe lewende vertaling nie. Ek verkies maar die ou vertaling. Maar daar is sekere plekke waar dinge in die in die nuwe lewende vertaling so goed geplaas word en hierdie is een van daai. So kom ons lees saam Romeine 12 vers 1 en 2. Dit <coughs> sê: Nou wil ek julle baie ernstig vra, broers en susters, as julle dink aan alles wat God in sy groot barmhartigheid vir julle gedoen het, gee dan jouself aan hom as 'n lewende en heilige offer. Dit is die soort offer waarvan hy hou en wat julle diens aan God werklik sinvol maak moenie julle leefstyl aanpas by die gedragspatrone van hierdie wêreld nie maar laat God julle omvorm deurdat hy julle denkpatrone vernuwe dan sal julle goed kan onderskei wat hy wil hê dat julle moet doen naamlik dit wat werklik goed en aanvaarbaar en volmaak is ons is by Dinsdag 12 April die misdaat En um, ons is by les 3 Kaïn en sy nalatenskap. As ons na die lesboekie toe gaan sê, hulle ons moet kyk na Genesis 4 vers 3 tot 8. En dan word die vraag gevra, wat is die verloop van sonde? Soos dit blyk uit Kaïn wat sy eie broer vermoor het. En dan sê hulle lees ook in Johannes 3 vers 12. Nou Genesis 4 vers 3 tot 8 lees soos volg. En na verloop van tyd het Kaïn van die vrugte van die land aan die Here 'n offer gebring en Abel ook van die eersgeborenes van sy kleinvee gebring naamlik van hulle vet en die Here het Abel en sy offer genadig aangesien <coughs> ekskuus Maar Kain en sy offer nie aangesien nie toe word Kain baie kwaad en hy het sy hoof laat hang en die Here sê vir Kain waarom is jy kwaad en waarom laat jy jou hoof hang is daar nie verheffing as jy goed doen nie en as jy nie goed doen nie die sonde lê en loer voor die deur is 'n begeerte is na jou, maar jy moet daaroor heers. En Kain het met sy broer Abel gepraat en toe hulle in die veld was, het Kain teen sy broer Abel opgestaan en hom doodgeslaan. 1 Johannes 3 vers 12 sê: Nie soos Kain wat uit die bose was en sy broer doodgeslaan het nie, maar ekskuus, en waarom het hy hom doodgeslaan? Omdat sy werke boos was en die van sy broer regverdig. Nou Ons sien dit sê vir ons uh in die nuwe lewende vertaling daaroor was Kain baie kwaad en deurslagtig die die ou Afrikaanse Bybel sê ehm um, het sy hoof laat hang. En Kain was 'n uh, kwaad vir die Here en vir Abel. Uh uitgevou God het hom beongereg aangedoen en hy was ook kwaad vir Abel en wil voorkom ook jaloers. En nou, dit hierdie jaloesie het nie net gegaan oor die offer nie, dit behels baie meer. Ehm um, hy het dit eendag wakker geword en uh toe was hy 'n uh, 'n uh, 'n uh, 'n uh, 'n uh, grampie stampie gewees nie. So daar's daar's veel agter as wat net vir ons daar geskryf word. Um so die Here vra af toe vir Kain in Genesis 4 vers 6. Hy sê, uh, "Waarom is jy kwaad en waarom laat jy Jehovah hang?" So let op dat die Here nie vir Kain beskuldig nie. Wat die Here hom vra, is nie dat die Here nie die antwoord daarop ken nie maar om Kain tot selfondersoek te bring sodat hy die rede vir sy verkeerdheid kan verstaan. Die Here wil net weer eens sy kinders van sonde bevry, selfs wanneer hulle hom openlik versaak. So na die vraag vermaal die Here vir Kain. Ons lees in Genesis 4 vers 7: Is daar nie verheffing as jy goed doen nie? En as jy nie goed doen nie, die sonde lê en loer voor die deur, is sy begeertes na jou maar jy moet daaroor heers. So hy sê vir hom, hy sê hy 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 moet reg optree of uh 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 soos die ou vertaling sê, uh, as jy goed doen, as jy dan sal jy aanvaar word, sê die nuwe lewende vertaling. Dis so daar sal verheffing wees, sê die ou vertaling, en ook hy sal vergewe word. Maar, dit is nou in die nuwe lewende vertaling wat Genesis 4 vers 7 soos volg lees. Maar as jy weier om reg te doen, moet jy oppas sonde hurk by die deur om jou te oorweldig maar jy moet dit oorwin. En hierdie sien ons dat die wortel van die kwaad binne in kien self is. Dan sien ons hierdie uh, tweede vermaaning eh uh, die tweede gedeelte. Eh uh, ek gaan weer eh uh, die hele een lees. Is daar die verheffing as jy goed doen en as jy nie goed doen nie, die sonde loer voor die deur en sy begeerte is na jou maar jy moet daaroor heers. Los vir hierdie selfde gedagte. Hierdie tweede gedeelte wat sê die sonde loer voor die deur en sy begeertes na jou, maar jy moet daaroor wees. Lees ons in in Jakobus 1:14, maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep en verlok word. Die evangelie bied ons nie net die belofte vergifnis van sonde nie, maar ook die oorwinning daaroor. Uiteindelik 'n kolkaien net onsself blameer en niemand anders ter nie. Is dit nie maar gewoonlik die geval met die meeste van ons nie? Voordat ons kyk na die vrae van vandag. Ek wil net herinner, druk asseblief die duim op knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Goed, die vrae van vandag lees ons volg. Dit sê: Wat leer 'n mens uit hierdie tragiese verhaal? al gaan dit die mense vermoë om vrylik te kies en hoor dat die Here niemand tot gehoorsaamheid sal dwing nie. Nou ons lees in Deuteronomium 30 vers 19 waar die Here sê ek neem vandag of dit is Moses uh, uh, wat dit vir die volk sê natuurlik die Here deur Moses en ook vir ons vandag ek neem vandag die hemel en die aarde as getuies teen julle die lewe en die dood die seën en die vloek het ek jou voorgehou kiest dan die lewe dat jy kan lewe jy en jou nageslag. En so is dit baie duidelik dat dit die Here se begeerte is dat ons moet lewe ons en ons nageslag. Daar is nou hierdie sonde wat, wat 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 pas gevind in die tyd van Eden, van die kennis van goed en kwaad. En ons gaan nou die kennis van goed en kwaad opdoen, maar ons het 'n keuse. Ons hoef nie die kwade kies nie, ons kan die goeie kies. En en dit is die punt van vandag se les ook dat ons het 'n keuse. Dis 'n heeltemal 'n hopelose saak dat ons hande afgekap is nie. Ons het 'n keuse en ons het nie net 'n keuse nie, maar die Here gee ook, ons ook die krag en die oorwinning wanneer ons uh die eerste tree gee om die oorwinning te behaal, wanneer ons die effort insit, sal die Here ook die res doen. Daar's hierdie pragtige gedeelte wat ek met julle wil deel in uh, die boek Jeremia 29 vers 11 tot 13 en afsluit, dit sluit naamlik af sê want ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester sêp die Here gedagtes van vrede en nie van onheil nie om julle 'n hoopvolle toekoms te gee dan sal julle my aanroep en heen gaan en tot my bid en ek sal na julle luister en julle sal my soek en vind as julle na my vra met julle hele hart woensdag vandag ehm um, vir 13 April Kain se straf en die lesie vra vir ons <coughs> skies. Ons moet kyk na Genesis 4 vers 9 tot 16. En die vraag is waarom vra die Here vir Kain, waar is jou broer Abel? Wat is die verband tussen Kain se sonde en wat uiteindelik gedoen het, 'n swerwer waar en vlugteling op die aarde? Nou kom ons kyk Genesis 4 verse 9 tot 16, lees ons volg. Toe sê die Here vir Kain, waar is jou broer Abel? En hy antwoord, ek weet nie, ek het my broer se wagter. En hy sê, wat het jy nou gedoen? Die stem van die bloed van jou broer roep na my van die aarde af. Daarom sal jy vervloek wees, ver van die grond wat sy mond oopgemaak het om die bloed van jou broer uit jou hand te ontvang. As jy die grond verwerk, sal dit sy vermoë aan jou nie meer gee nie. 'n Swerweling en vlugteling sal jy wees op die aarde. Daarop sê Kain vir die Here: "My skuld is te groot om te dra. Kyk, U verdryf my nou uit uit die land en ek moet my verberg vir U aangesig." swarver en vlugteling sal ek op die aarde wees en elkeen wat my kry sal my doodslaan maar die Here sê vir hom daarom as enigiets een kyn doodslaan sal dit sewevoudig gewreek word en die Here het 'n teken gegee aan kyn sodat enigiets een wat hom kry hom nie sou doodslaan nie toe gaan kyn weg van die aangesig van die Here en hy het gewoon in die land not aan die ooste kant van eden <coughs> nou god se vraag aan aan Kaan. Wel, hierdie spesifieke vraag, want die Here het eintlik 3 vrae gevra altesaam. Maar in in hierdie spesifieke vraag waar die Here vir hom vra, waar is jou broer Abel? Is byna 'n spielbeeld van die een van Adam en van Adam en Eden waar God vir hom gesê het, "Waar is jy?" Nou, hierdie spielbeeld impliseer 'n verband tussen die sonde in Eden en die sonde wat Kain gepleeg het. Kain sene is basies 'n uitvloei sel van hierdie eerste sonde wat Adam gepleeg het. Kain wil egter nie sy sonde bely nie. Uh, hy ontken dit. Dit is iets wat Adam nie gedoen het nie. Adam het dit wel die probeer om die blame op iemand anders te plaas, maar hy het nie ontken dat hy dit gedoen het nie. So Kain gaan die Here openlik te en die Here konfronteer uh, hom hieroor. Die derde vraag wat God vir hom vra is wat het jy nou gedoen? Ehm um, maar hier wag hy nie eers op 'n antwoord nie. Uh die Here herinner Kain en wil kom of Kain vergeet het dat dat God alwetend is want uh, God sê dat Abel se bloed na hom roep. Genesis uh 4 vers 10 en hy sê wat het jy nou gedoen? Die stem van jou van die bloed van jou broer roep na my van die aarde af nou kyk jy dit sê vanwaar af van die aarde af en dit uh, beklemtoon en herinner ons ook aan Genesis 3 vers 19 waar God verarm sê in die sweet van jou aangesig sal jy brood eet totdat jy terugkeer na die aarde want daaruit is jy geneem van stof is jy en tot stof sal jy terugkeer skiestie <coughs> lees jy vra ook vir ons ons moet kyk na Genesis 4 vers 14 weer dit sê kyk U verdryf my nou uit die land en ek moet my verberg vir u aangesig, is swerwer en vlugteling sal ek op die aarde wees en elkeen wat my kry sal my doodslang. Die vraag is waarom ons kyk in se woorde en ek moet my verberg vir u aangesig so betekenisvol. So dit is uh, omdat Abel se bloed vergiet is en dis op die aarde beland het dat die grond op nie weer vervloek is. Genesis 4 vers 12 as jy die grond bewerk sal dit sy vermoë aan jou nie meer gee nie. 'n Swerweling en vlugteling sal jy wees op die aarde. En dit is Kain se straf. En ehm um, nou sou hy 'n swerweling word en ver weg van die Here af. En slegs toe Kain sy vonnis hoor, herken hy hoe onontbeerlik of hoe noodsaaklik die teenwoordigheid van God is. Daarsonder vrees hy vir sy lewe. Nou is die die Here is hom nog steeds genadig. Ten spyte van hierdie blatante sonde, hierdie moord wat hy gepleeg het en die totale ontkenning daarvan, is die Here hom nog steeds genadig. Want die Here sê hy gaan hom nog steeds beskerm. Genesis 4 vers 15. Maar die Here sê vir hom daarom as enigiets iemand Kain 'n Kain äh, doodslaan, sal dit sewevoudig gewreek word en die Here het 'n teken gegee aan Kain sodat enigiets wat hom kry om nie sou doodslaan nie. Nou wat daai teken ook al mag wees. Kain het dit slegs ontvang danksy die genade van die Here. Die vraag vir die dag sê Kain sê en ek word my verberg vir u aangesig in Genesis 4 vers 14. Dit is waarlike tragedie vir enigiets wat so iets te beurt val. Wat is die enigste manier wat ons as sondaars dit kan voorkom? Wat voorkom? Dat ons moet sê ek met my verberg vir die aangesig van die Here. Dat ons in so 'n situasie moet kom. Hoe gaan ons dit voorkom? En dit is ietsie wat ehm um, tydelik nie net lewensbelangrik nie, maar ewige lewensbelangrik is. En daar's hierdie pragtige gedeelte wat ek met ons wil deel. Ons het dit al vantevore in 'n vorige lesie gedoen, maar dit is baie van pas en is die enigste antwoord op hierdie vraag wat hier gevra word. En ons vind dit in Johannes 15 vers 7 tot 10 waar Jesus my sieleshipes gepraat het en natuurlik ook met ons en dit sê is Johannes 15 vers 7 tot 10 as julle in my bly en my woorde in julle sal julle vra net wat julle wil hê en julle sal dit verkry hierin is my Vader verheerlik dat julle veel vrug dra en julle sal my disipels wees soos die Vader my liefgehad het het ek julle ook liefgehad bly in hierdie liefde van my as julle my gebooie bewaar sal julle in my liefde bly net soos ek u geboei van my Vader bewaar en in sy liefde bly. Donderdag 14 April die boosheid van die mens en hulle vra ons om kyk na Genesis 4 vers 17 tot 24 en dan ons die vraag wat was Kain se nalatenskap en hoe het sy mis daardie weg vir toenemende boosheid by die mensdom gebaan. Nou ek gaan net die hele gedeelte lees nie net dit wat betrekking het op ons les vandag. Um, Genesis 4 vers vanaf vers 17 tot vers 19 Eerstens sê en Kain het sy vrou beken en sy het swanger geword en Henog gebaar. Daarna bou hy 'n stad en noem die stad na die naam van sy seun Henog. En vir Henog is Irad gebore en Irad was die vader van Mehujael en Mehujael was die vader van Methusael. En Methusael, die vader van Lamech En Lameg het vir hom twee vroue geneem. Die naam van die eerste was Ada Ad, en die naam van die tweede was Silla. En dan gaan ek hier by 23 verder. En Lameg het aan sy vroue gesê: "Ada en Silla, hoor na my stem, vroue van Lameg, luister na my woord. Voorwaar, ek slaan 'n man dood wat my wond en 'n seun wat my kwes. Want Kain sal 7 maal gewreek word, maar Lameg 77 maal." So ons sien hierso die lesie sê dat Kain se kleinseun was Laameg geweest. Wel, um, ehm uh, Laameg was Kain se uh, agter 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 kleinseun geweest. Laameg is die 50 geslag van van Kain af. So met ander woorde Laameg se oupa grootjie, se oupa was Kain se seun geweest. Maar ehm um, ons sien vergelyking tussen Kain se sonde en die van Laameg, maar ook groot verskil. Uh, Kain swyg oor sy sonde. Nee, ek weet nie waar my broer is nie as so ek nou sy oppasser. Anders word ek hom doodgeslaan. Nie, ek weet nie wat gebeur het nie, maar Lamech lyk my wil spog oor om iemand te dood te slaan. Ehm um, Kain smeek genade van die Here af, maar nie Lamech nie. Nee, hy spog daaroor. Ehm um, Jesus het goed gesê, dit gaan die wat teen Kain optree sewe maal ges, uh, gestraf word, maar Lamech gaan verder nie wat die woord van God sê nie maar wat hy sê 70 maal 7 keer sal die wat teen hom opdrege gestral word en dis totale opstand teen wat God gesê het en nie net dit nie Kain is 'n monogaam gegaam geweest en 'n monogaam beteken hy het een vrou gehad maar Lamech het 'n poligamie gepleeg hy het veel vroue gehad soos wat ons gelees het hy het gewoon twee vroue gevat so hierdie intensivering en 'n ophewing van die bose sou beslis 'n afbreekende uitwerking op die daaropvolgende geslagte van die kananiete hê. Dan gaan ons weer terug na Adam toe, Genesis 4 vers 25, en Adam met sy vrou weer beken en sy het 'n seun gebaar en hom Set genoem. Dis natuurlik nadat Kain vir Abel doodgeslaan het, want hy het sê, "God het my 'n ander kind geskenk in die plek van Abel, omdat Kain hom doodgeslaan het." So inderwaarheid het die naam Set 'n herkoms wat Awel Abel, Abel voorafgaan. Set is afgelei uit die Hebreëse woord as hit en dit beteken ek sal stel of ek sal plaas Genesis 3:15. Dieselfde sinsnede waarmee die messiaanse profesie ingelei word, die messiaanse stamboom gaan voort in Set se nageslag. Die Bybel bevestig ook die Masiaanse bloedlyn in Genesis beginnende by Seth Genesis 5 vers 3 en sluit Henog in Genesis 5:24 en Matuseelah in en sluit af met Henog in Genesis 6 ag met Noag skuis in Genesis 6 vers 8. En dan as ons gaan kyk na Genesis 6 vers 1 tot 5, daar is 'n groot miskonsepsie van vertaling van wat hier staan. En uh, daar's nie tyd dat ons vandag daarna kyk nie. Maar ek wil Ek vra graag voorstel dat ons Genesis 6 vers 1 tot 5 moet bespreek, um, miskien in 'n Zoom bespreking vir die almal wat belangstel. Want daar word afgelê daar deur baie mense en selfs mense in die Adventiste kerk dat reus 'n engele, bose engele het gemeenskap gehad met mense, vroue en daaruit is reëse gebore. Wat glad nie daar staan nie. Daar word ingelees wat nie daar staan nie. Glad nie daar staan nie. Maar ons het meer bespreking rondom dit nodig en wat uit te klaar. So ek wil voorstel die van julle wat belangstel om deel te wees van daardie Zoom bespreking. Ons kan dit Sabbatmiddag ofe Sondag een of ander tyd, ons kan besluit wanneer ons dit wil doen en in nabye toekoms. Sal u dan net in die kommentaar asb lief uh, uh dit ook so sê ek stel belang in die Zoom bespreking. As daar genoegsame mense is wat belangstel daarin, dan sal ek reël dat ons so gou as moontlik dan daardie bespreking kan hê. Net vir 'n halfuur of so, want ek gaan dit 'n halfuur toegelaat word om daai bespreking te doen. Maar ek dink 'n halfuur is genoeg om hierdie gedeelte op te klaar. Ehm um, so die van julle wat gaan belangstel in dit, as daar genoeg mense is wat belangstel, men ek wil nie net 'n Zoom meeting net met een of twee mense hê. Hier moet daarom so 4 of meer mense wees. Ehm um, laat ons dan kyk of ons uh, uh, dit bietjie meer breedvoerig kan bespreek. Ons het nie nou tyd vir daardie bespreking nie. So wat dit basies hierso vir ons sê in ons les is dat hierdie uh, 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 seuns van God dit sê uh en die seuns van God dit is die nakommelinge van Set het by die dogters van die mense dit is die nakommelinge van Kain uh wat nie volgens die wil van God gewandel het nie wat nie gestreef het om in die uh, karakter en in die beeld van God herstel te word nie. Ehm um, uh, uh uh ja wel kom ons kom ons bespreek dit meer wanneer ons die zoom en as ons die zoom meeting doen. Die vraag vir vandag is lees Genesis 6 vers 1 tot 5 wat uh wat wat, wat ons nou gelees het. Wat 'n kragtige getuienis oor die verval wat sonde meebring. Waarom moet ons alles in ons vermoë doen met hulp en krag van God om die sonde in ons lewens met wortel en tak uit te groei? Kom ons lees dit gou weer Genesis 6 vers 2. Toe die mens op die aarde begin vermeerder en daar vir hulle dogters gebore is, sien die seuns van God dat die dogters van die mense mooi was en hulle het vir hulle as vroue geneem almal wat hulle uitverkies het. Toe sê die Here, my gees sal nie vir ewig in die mens heers nie, omdat hy ook vlees is, maar hy daar sal wees 120 jaar. In dié dae was die reuse op die aarde en ook daarna, toe die seuns van God by die dogters van die mense ingegaan en die vir hulle dogters gebaar het. Dit is die geweldiges uit die ou tyd die manne van naam uh, in naam vers 5 sê toe die Here uh uh toe die Here sien dat die boosheid van die mense op die aarde groot was en al die versinnsels wat hy in sy hart bedink het altyd net sleg was en dan um, en so voort. So met ditte gedagte dat ons nou sien nou wasies wat die vraag hierop so vra die intensiteit van die sonde het groter en groter en groter geword het dit soos 'n snowball effek soos wat in Engels sê. uh um Waarom moet ons alles in on ons vermoë doen met die hulp en krag van God om die sonde in ons lewens met wortel en tak uit te roei? Wel, ehm um, almal van ons het ervaar dat byvoorbeeld 'n wit lintjie kry altyd babetjies by. Nou moet 'n mens jok om daai wit lintjie te bedek en jok en jok om daai ene te bedek. En ons het gesien selfs in mense wat ons ken se lewens waar die kinders waar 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 mense miskien uh, onderspekvol toen hulle ouers was, hulle ouers ingedoen het, sien ons dat hulle kinders dit 10 keer erger met hulle doen. En hulle kinders dit 20 keer erger met hulle doen en so verval die geslagte net in erger en erger sonde en groter en groter oortreding. Ehm um, wel die enigste manier is om in die Here te bly en in sy woord te bly. Dis 'n pragtige gedeelte in Psalm, die eerste Psalm, Psalm hoofstuk 1. Dis ook waarmee ek gaan afsluit. En agterhand vers 1 tot 4 vir ons lees dit sê welgesalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose en nie staan op die weg van die sondaars en nie sit in die kring van die spotters nie maar sy behag is in die wet van die Here en hy oordink sy wet dag en nag en hy sal wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome wat sy vrugte gee op sy tyd en waarvan die blare nie verweld nie en alles wat hy doen voer hy voorspoedigheid soos die goddelose mense nie maar so skaf wat die wind verstrooi Vrydag vandag se les en as ons gaan kyk na Genesis 5 vers 24 uh, sê dit en Henog het met God gewandel en hy was daar nie meer nie God het hom weggeneem Dan is hierso 'n gedeelte 'n paragraaf wat ons kan lees in die lesse die van u wat nog nie u lesse in PDF het nie of 'n lesboekie het nie op ons webtuiste, sabahskoles.weebly.coms dit beskikbaar. Ook uh, hieronder in die YouTube-blad is 'n skakel daarna beskikbaar en dit word ook op Facebook ge, elke dag geplaas. Kan u Vrydag se gedeelte daar lees. Daar's ook 'n aanhaling uit die patriargale profete bladsy 86. Maar wat dit basies praat van, dit is praat van Henog. En in die eerste gedeelte sê Henog uh, uh, het met God gewandel en hy's lewendig opgeneem maar Noah is nie lewendig opgeneem nie alhoewel hy ook 'n verhouding met die Here gehad het hy sterf soos almal van ons ehm um, en dan praat ek bietjie oor hierenoor gaan kyk gerus bietjie daarna uh waar ons die lessies geplaas het op Facebook die skakel ook wat daar op YouTube uh, in die beskrywing van die video is kom ons gaan nou die vraag toe vra vir 'n bespreking die eerste vraag sê waarom het Kain sê broer hom die lewe gebring Let op die volgende kommentaar deur Ellie Wiesel. Waarom het hy dit gedoen? Miskien waar hy alleen was. 'n Enigste kind en na sy ouers se dood die enigste manlike erfgenaam om enigste te wees, soos God het dalk die enigste te wees in die plek van God. Kain het gemoor om God te word, enige een wat homself as God beskou, vermoor op die ou einde hulle medemens. En dis geneem uit Hellewise Messenger of God Biblico uh, Portraits and Legends New York Random House 1976 bladsy 58. Nou, dit laat 'n mens met die vraag: hoe gemaak om teen Kain se gesindheid te waak, selfs al pleeg jy nie letterlike moord nie. So die vraag is: hoe gemaak om teen Kain se gesindheid te waak? selfs al pleeg jy nie letterlik moord nie. Wel ek het hierdie hoeveelke keer al gebruik en ek gaan dit weer gebruik want dit is die antwoord. Die Bybel sê vir ons in Psalm 119 vers 11. Ek het u woord in my hart gebere dat ek teen u nie sal sondig nie. Ons moet die woord van God in ons harte bere. Jesus het die sonde oorwin want hy het die woord van God in sy hart gebere. Daarom kon hy tydywil om in die woestyn, vir soek het gesê het, daar staan geskrywe. En die Bybel was sy wapen geweest, was sy skild geweest teen die sonde. En natuurlik ook sy verhouding met die Vader. En net so ook speel ons verhouding met ons jemelsse Vader net so 'n groot rol. Kom ons kyk na die tweede vraag. Vergelyk die lewensduur van die mense voor die sonvloed, Genesis 5, met die van die, die patriarge daarna. Hoe verklaar 'n mens hierdie kortere lewensduur? Hoe kan ons as lede van die teenswordige geslag 'n teenargument van die veronderstelling van die moderne darwinisme bied? En uh, dan sê dit dit wel eh uh, veronderstelling is die idee wat 'n mens as korrek beskou en wat jy dan die grondslag van 'n bepaalde argument gebruik. So, die eerste gedeelte wat dit vra is ehm um, hoe kan ons 'n uh, uh, vergelykie lewensduur van die mense voor die sonvloed by die van die patriarge daarna hoe verklaar 'n mens hierdie korter lewensduur? Wel as 'n mens gaan kyk na die toestand van die aarde voor die sonvloed en kyk die toestand van die aarde na die sonvloed hoe voorkom die aarde was bedek geweest met water en die son was nie so hard op die aarde vandag nie. Ehm um, en, en, en die gevolg van die son se se rade haas hoe die aarde meer slaande die aardse oppervlak meer uh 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 uh, uh op skyn as wat dit was voor die tyd van die vloed. Ehm um, toe die aarde wil dit voorkom waar water rondom hom gehad het. Ehm um, ehm um, speel dit 'n baie groot rol in die lewensduur. Nog 'n ding, wel nie net van mense maar ook van plante. Ons weet mense wat baie baie tyd in die son spandeer se vel eh uh, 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 kry baie gou ploeie. Hulle kyk, baie gou velkanker en alreede goed plante lewe ook nie so lank nie. En dan die tweede rede ook natuurlik, ehm um, die mens se hoof ehm um, voedsel was groente, gevrugte gewees, gewees en groente gewees. Eh uh, eh uh, plantaardige kos. Maar na die sonvloed was daar net nie so baie plante gewees nie en daar's vir die mens gesê hulle kan nou vleis eet en daar word gesê dat dit ook 'n rede vir die kort lewensduur. Maar dan is hier nou 'n ander gedeelte wat hulle hierso vra. Hulle sê: "Hoe kan ons as leere van die teenswordige geslag 'n argument vir die afwonderstelling van die moderne, moderne Darwinisme bied nou wat Darwinisme sê is dat um, ons was iets 'n selletjie gewees Oor miljoene jare het, het ons begin beentjies kry en oor miljoene jare het ons begin 'n sterkie kry en toe het ons sommer krokodil geword en toe het ons 'n koei geword en toe het ons 'n aap geword en op eendag is ons 'n mens. Ehm um, en dat die mens besig is om uh, 'n evolusie te groei. Wat ander woorde ons word meer gekompliseer was van eenvoudig van ervare een selletjies na nou meer gekompliseerde selle en ons is besig met die darwinismus die darwinistiese eh uh, evolusie. Nou terwyl jy goggedink oor hierdie vraag, kom ons kyk gogou net gogou weer. Ek wil jy net herinner, druk asseblief die duimskop knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Nou die vraag is nou wie hoe sal ons as leere van die teëwordige geslag 'n teenargument vir die veronderstelling van moderne darwinisme bied. En dit weer eens, dit sê ons is besig met evolusie en ons is besig van eenvoudig na meer gekompliseerd te gaan. Maar as ons kyk na die mensdom, ons is definitief besig met devolusie, né? Ons is besig om agteruit te gaan. Ehm um, as jy net kyk na ek het ek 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 ek, ek een keer met die bus gery Kaap toe en daar's 'n tonnel wat deur die berge mos gaan ehm 'n paar jare terug. En ek kyk daai berge so en ek het gewonder hoe op die aarde het die voortrekkers met ossewaans en osse hieroor getrek. Die mense vanoggend sal dit nie reg kry nie. Daar's nie manier nie. Ons is net nie meer dieselfde mens nie. Ehm um, fisies en intellektueel. En en die mense is definitief, ek meen, as jy wil sien of die mens vorentoe gaan of agter toe gaan kyk net na die na die na die klere drag van die manne vandag. Vir my is dit dom. In elk geval, dis 'n bespreking vir 'n ander tyd. Um hier is so 'n gedeelte wat ek met u wil deel om basies die week se les op te som. Stel dit vir my baie mooi hier so in, Hebreërs 11 vers 3 tot 6. Dit sê: "Deur die geloof verstaan ons dat die wêreld deur die woord van God toeberei is, sodat die dinge wat gesien word nie ontstaan het uit sienlike dinge nie." Deur die geloof het Abel 'n beter offer aan God gebring as Kain, deërdat hy getuienis ontvang het dat hy regverdig was, omdat God oor sy gawes getuienis gegee het. En deur dieselfde geloof spreek hy nog nadat hy dood is. Deur die geloof is jenig weggeneem om die dood nie te sien nie. Hy is nie gevind nie omdat God hom weggeneem het, want voor sy wegneming het hy getuienis ontvang dat hy God behaag het. En sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag want hy word tot God gaan met glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie week se les. Heer, waar ons gesien het wat die uitloop is van eenvoudige sonde waar u gesê het moenie van die vrug eet nie. Maar die vrug gepluk is en geëet is. Het ons gesien Vader dat dit baie vinnig ontrafel het en die Here as ons kyk na ons ons wêreld vandag het dit met rasse skrede, emmers Vader, soveel vergroot, ondenkbaar. Hoe groei die sonde en hoe boos die sonde gewert, geword het op die aarde? En ons wil hier bid, Here, asseblief, dat U ons sal help dat ons sal breek met daai sonde. Dat ons wil breek met die wêreldse dinge. Jemse Vader, ons ons nie deel sal maak daarvan nie. Maar Here, dat ons eerder na U toe sal gaan en onsself in u oor gee u ons vul met u gees hier in ons en deur ons tot ander mense ook kan praat. Ek bid dit Vader omdat ons dit nie self kan doen nie. Here ons het u hulp nodig. Die sonde het deurgedring en dit trek ons deur hier soos 'n teesakkie. Maar dankie Vader vir Jesus wat vir ons gesterf het, vir die Heilige Gees wat ons harte verander en ons ons staatstelling te oorwin. Dankie Hemelse Vader vir hierdie week se lesie en seën ons asseblief vir die res van die dag in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner druk asseblief die duim op knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief hier met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai.